ek sit hierdie week en dink bietjie terug. As elke nou en dan dalk nie lekker nie, maar is goed om terug te dink. En ek dink aan die journey wat ons gehad het in die laaste 2 jaar met COVID. En ek dink bietjie terug aan hoe dit begin het. Nou, ek is eerlik as ek sê, ek is nie iemand wat heeldag en aldag vasgenaal is aan die nuus nie, so ek is nie altyd heel voor op wat gebeur in die wêreld nie. Maar ek onthou die eerste keer wat ek gehoor het van COVID was toe hy op 'n stadium hand uitgeruk het in Italië. Ek weet nie hoeveel jy dit kan onthou nie, maar daar was 'n stadium gewees toe het COVID in Italië was, waar dit regtig waar begin, mense het begin praat daaroor. En uiteindelik toe dit uiteindelik uitkom en mense in Suid-Afrika begin siek word. Ek praat nou van die eerste 10, eerste 20 ouens. Toe onthou ek die responses, ek onthou dat die regering het opgetree, ons as bestuur moes saamgesit en gesê, maar hoe gaan ons as kerk optree? En dan was 'n klomp goeders wat uitgesit het. Maar ek moet sê, as ek gesit en terugdink oor die reaksie wat die algehele welkom het, of die goudvelder gehad het, was meeste van ons nie noodwendig regtig so ingekoop in die ding. Inteendeel, het was meer 'n inconvenience vir meeste mense, en ek dink vir party ouens was daai eerste week toe hulle ons toegemaak het 'n well-deserved break. Toe hulle die hele land net so op doodstil staan, ons het nog niks gesien en beleef in welkom nie, maar almal het net op vakansie gegaan en die besigheidseienaars het almal uitgepaas en die ouens wat gewerk het vir hulle het gesê, yes, dis paid leave, ek bly by die huis. Ek dink en toe het ons as kerk moes ons insluit in die regering in en die kerkie toegemaak en daar was mense wat kwaad is, daar was mense uit die kerk uit as gevolg van die feit dat ons toegemaak het daai tyd. En ek dink 'n groot ding was, dit was die propaganda gewees dat die regering ons probeer beheer. Dit was hierdie vrees, hierdie dryf van vrees. En ek dink baie mense het so gevoel, besighede het begin swaar kry, hoe langer die lockdown aangegaan het, en almal het begin moan oor hoe sleg dit is, en hierdie is eintlik net 'n klug. En toe COVID draai en in die goudvelde inkom, en ons geliefdes begin verloor het, toe slaan hy 'n hard huis toe. Ek dink toe word dit 'n realiteit. Toe word hierdie afgejak en neeg, maar hierdie is 'n klug. Hierdie is, word daai alles weggeskuif. En die vrees van die ekonomie en die vrees van al daai goeders word absoluut reëel vir ons. Besighede maak toe. Mense wat naby ons is, vriende, familie wat by jou was slagoffers gewees van COVID. En ek sit en dink terug aan die absolute devastasie wat gekom het saam met hierdie hele pandemie. En toe uiteindelik op 'n stadium toe kom ons en toe hoor ons dat die ander lande maak hulle borders toe Omicron in Suid-Afrika was. En ek dink daai hernuwe vrees wat weer wakker gemaak was in ons harte, die wat gaan vorentoe gebeur. Ek dink toe wat nogals amazing was, is toe Omicron uitgekom het, toe ewe skielik begin almal agterkom, maar hierdie is nou meer net 'n harde verkoue. Sien waar die vorige ene was absoluut devastating. En ek dink daar's mense wat COVID oorleef het, wat my gesê, John, ek het by die dood omgedraai. En dan is daar mense wat in ons gemeente, wat hemel toe is, as gevolg van dit. En uiteindelik toe hy draai en toe hy nie meer so intens was nie, toe begin 'n mens agterkom, maar ons restrictions raak minder. Ons het meer vryheid beleef. En nou elke nou en dan as ek in die dorp instap sonder 'n masker, wil ek amper skuldig voel. Want ons is net so gewoond aan maskers. En wat my laat dink het aan hierdie is, want ek was in die week was ek by 'n hospitaal gewees en ek gaan in die ICU en om vir Tannie te gaan bid. En toe ek uitstap, toe is daar 'n oom wat ook iemand gehad het wat in die ICU is en ek praat met die oom en ek sê, "Jesus, maar oom, hoekom is oom hier?" Toe sê my tannie lê in die ICU met COVID. Sy is op 'n ventilator. En ek dink toe by myself, dis weird. 'n jaar terug, 'n jaar en 'n half terug was dit die ding gewees waarvoor ons gevrees het. En nou in die middel van 2022 voel dit vir ons, dis absoluut die uitsondering. Dis absoluut die uitsondering. Jy hoor nie meer van mense wat so COVID positief. En in hierdie hele ding spaak dit amper half net hierdie terugdink en hierdie journey en hierdie absolute warwoel van emosies wat ons ervaar het in die proses en elke een van ons het dit anders te beleef. Van ons het dit net harder beleef as ander. Van dit van ons het deur hierdie gekom en was nie noodwendig so groot geaffekteer nie. Maar in hierdie proses wat ek dink aan COVID sit en dink ek besef ek daar is 'n pandemie wat groter en erger en meer devastating is as COVID. Ek dink ons besef dit nie altyd nie.
En dis die resultaat van sonde in ons lewe. Sien, daar's een ding wat meer verwoesting bring in hierdie wêreld as wat COVID gedoen het, en is sonde. En vanoggend wil ek nie kom en ek wil nou net begin om jou op 'n guilt trip te sit nie. Dis nie die doel nie. Die doel is, ek dink om elke nou en dan net eers te stop en bietjie introspeksie te doen. Net bietjie te gaan kyk na myself en myself te vra, maar hoe ernstig vat ek my lewe? Hoe ernstig, hoe eerlik is ek met myself? Hoe eerlik is ek oor sonde in my eie lewe? Want ek dink omdat ons nie die direkte dood sien nie, die oombliklike dood wat ons ervaar met sonde, ons sien dit nie. Ons betaal eers die prys oor jare. Ons betaal die prys wanneer hierdie sonde uitspoel in ons huwelike. Ons sien dit wanneer dit uitspoel in ons kinders. Ons sien dit dan sien ons die verwoestende krag van sonde. Maar omdat ons dit nie elke dag sien nie, en omdat ons dit nie elke dag face nie, is ek hartseer om te sê dat elke liewe een van ons wat hierso sit, het al ons sonde verregverdig. Elke een van ons. Inteendeel, ons sit onsself nou op hierdie verskillende tiers. Jy het mos nou die erge kriminele. En ons wat rarig sonde doen. En dan het ons kerkmensies. Jy, ons is heilige mense. En die ding is, ons voel nie dis so bad nie. En ons maak stelling soos, ek wil nou nie skinder nie, maar. Nee? Ek is nou nie racisties nie, maar. Wat ook al daarna volg, is precies dit wat jy sê jy is nie. En ons is okay daarmee. Jy voel trots daaroor as jy wegtrek en skree op iemand en jou 'n woede uitbarsting gemaak het en vir almal nou gewys het, maar ek is die een wat in beheer is. Jy voel goed daaroor. Ek en jy kom en ons besef en ons wys vingers na die ouens wat erge sonde doen. Ons sê daai ouens is kriminele. Ek spot altyd vir my dogtertjie, my 2-jarige dogtertjie, sy kyk net vir mense altyd uit. En dan spot ek aan, sê ek, jy draai nooit jou rug op 'n krimineel nie. En ek dink ons het precies daai uitkyk. Jy kyk vir ander mense as hulle kriminele, maar man is ek nice. Man, ek is great. Tot jy jou tree trap tot in daai erge sondes in, dan voel jy skuldig. Dan besef ek, ek moes nou nie, as toe hulle my vang met daai geld steel by die kerk. Hulle het my gesien, KFC geld daar uit die offerhandes uithaal. Nou is ek jammer. Is dit nie? Is precies wat gebeur. En ek dink, as ek begin dink en ek worstel met die goeders my eie lewe. Weereens, en ek het al baie keer gesê, moet nie vir een oomblik dink dat die ou wat hier voor staan sonder sonde is nie. O, glo vir my, dis nie die waarheid. Ek gaan praat 10 minute saam met my vrou. Sy sal vir jou sê, ek is baie amazing, maar ek is verseker nie flawless nie. En die groot ding is dit, is want ons allemaal het sonde. En ek dink 2 simbole wat ek vanoggend oor wil gesels, en ek wil net eerst sê, kudos vir al ons mense wat saam met ons werk, is ons prachtige boompie, daai is 'n regte boom. Ons het hom geplant laas week, hier so vir julle, ons het hom so vinnig laat groei, so as die van julle resep al weet, hoe groei jy 'n boom so vinnig, kom praat na die tyd met my. En het het ons 'n altaar gebou, en dit is die eerste 2 simbole, wat ek dink ons bietjie na moet gaan kyk. So die eerste ene wat ek wil na verwys is die boom. En as ons gaan kyk na die boom met die vrug wat daar is, en daar is soos 'n slangetjie wat ons getrein het om stil te sit, daar so tydens die hele diens, hy sal nie bo of baan nie, hy gaan nie na jou toe kruip tydens die diens nie. So ons noem het maar net vir jou, so jy kan versigtig wees vir hom, maar hy sal stil sit. Is getreinde, is 'n kerkslang daai. Maar ek sit en dink bietjie aan die boom, en ek dink die groot ding wat as ons terugdink aan die storie van Adam en Eva, as ons terugdink aan die oorsprong van alles, dan moet ons elke keer terug gaan soen toe, want dit herinner ons, wat was God se intensie, wat was God se hart gewees, toe hy die wêreld gemaak het? Wat was sy oorspronklike design gewees? En dit was eintlik so verskriklik mooi gewees, toe ons daarna kyk, en ek wil hê ons moet na 'n paar verse kyk, Genesis 2, vers 15, en hy sê, die Here God het die mens in die tuin van Eden aangestel om dit te bewerk en te versorg. Hy stel vir Adam aan en hy sê, Adam, ek wil hê jy moet hierdie wêreld bewerk en versorg.
Dis die hart, ek wil jy moet die manager wees. Ek wil jy moet hierdie aarde vat en die mooiste uit hom uitbring. En dit waar daar bosse is en gas is, wil ek jy moet tuintjies plant en ek wil jy moet blommetjies sit en ek wil jy dit moet mooi lyk. Ek wil jy vat eienaarskap van hierdie wêreld. Dit was deel van God se plan gewees. Gaan uit en gaan heers, gaan bewerk hierdie grond. Vers 18. Kyk hy na Adam en hy sê dit is nie goed dat mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n metgesel maak, een soos hy. Ons sien op 'n stadium, hy gaan Adam en hy is besig om almal te elke liewe dier kom verby en hy kom by 'n vet plomp dingetjie en hy noem dit 'n seekoe en dan kom hy ding met 'n lang nek en hy noem dit 'n kameelperd en hy gaan deur al hierdie stories en hy noem hierdie diere hulle name en in die proses kom hy agter daar is nie een wat lyk soos hy nie. Daar's niemand wat inpas by hom nie. En God sê, maar ek gaan vir jou een maak, nes jy. Een maak wat as jy haar sien, gaan jy het net beleef dat sy pas in. En dis precies wat gebeur in vers 23, gaan sê, uiteindelik is dit die regte metgesel. Dis toe Eva gemaak is en hy sien haar, dis sê die mens, sy is regtig deel van my. Hy sien haar en hy word verlief op haar. Drop dead gorgeous. En die ouer vertaling sê, hy sê, been uit my gebeente, vlees van my vlees. Hy sien haar en is vol mooi en hy besef, sy gaan by my inpas. Dis sy en dis, jy beleef hierdie eenheid soos dat God die aarde skep. En dan sê hy in vers 25, hy sê, alhoewel die mens en sy vrou sonder klere was, was hulle nie skaam gewees nie. Hulle was nie skaam nie. Daar was geen skaamte gewees tussen hulle nie. Daar was geen vrees gewees tussen hulle nie. Daar was geen vrees tussen hulle en God nie. Daar was geen skaamte tussen hulle en God nie. Daar was 'n absolute eenheid tussen mens en God en tussen man en vrou. Absolute eenheid. Hoe amazing, hoe lyk dit as ons kyk na die oorspronklike prentjie? Die oorspronklike prentjie wat God gesê het, maar dis hoe dit moet lyk, dis hoe dit moet operate. En dan ken ons die storie, ons weer al kom 'n slang. En ons weer die slang sê vir die vrou, maar het God regtig gesê? Het God regtig gesê, jy mag van geen van hierdie bome eet nie? En sy sê, nee, mag net nie van daai boom eet nie. En hy sê, maar as jy eet, gaan jy soos God word. As ek in jouself vraag, wat is geloof? Geloof is die vertroue in God se woord. Geloof is vertroue in God se woord. Geloof dat die woord van God die waarheid was. Voordat die duiwel sy mond oopgemaak het, voordat daai slang sy mond oopgemaak het, was daar ten volle geloof gewees in God se woord en wie hy was. Toe die vyand begin twyfel saai, toe skuif geloof van God se woord af na die slang se woord. En hy oomblik eet hulle. En dan wat ons plaasvind, ons sien dan wat gebeur, wat volg is. Genesis 3 vers 7, hy sê, en toe gaan hulle oë werklik oop en hulle besef dat hulle sonder klere is. Hulle het vye blare aan mekaar gewerk en vir hulle omgehang om hulle self toe te maak. In 'n oomblik beleef hulle die verskil tussen reg en verkeerd. In 'n oomblik besef hulle wanneer is hulle kaal en wanneer is hulle absoluut toegedek. En hulle besef in hierdie oomblik iets is fout. Iets is fout. En dan kom hulle op 'n stadium, dan hoor hulle God in die tuin loop. En die eerste ding wat hulle doen, is hulle kruip weg. En toe God roep, toe hy sê, waar is jy? Toe kom Adam uit en hy sê, Here, ek is jammer. Ek het weggekruip, want ek het besef ek is kaal. En die Here sê vir my, Adam, wie het vir jou gesê jy is kaal? Wie het vir jou gesê jy is kaal? Het jy geëet van die boom wat ek gesê het, jy moet nie eet nie? En dan sien ons in vers 12, sê ja, erken die mens. Het was die vrou wat u aan my gegee het, wat die vrugte vir my aangebied het. En toe het ek daarvan geëet. In 'n oomblik word soveel afgebreek.
Absolute eenheid met God word gebreek. Absolute eenheid met mekaar word gebreek. Skuld en skaamte kom en het stort bo oor hulle. In 'n oomblik, toe hulle geloof van God se woord skuif na die vyand se woord toe. In daai oomblik toe die geloof skuif, toe verander hulle posisie. Toe begin daar vrees in hulle lewe wakker word. Toe begin daar skuld en skaamte wakker word. En dan kom dit op 'n stadium en sê God, ons moet hierdie ouens uit hierdie tuin uithaal, want hulle het soos ons geword. En as hy praat van die soos ons geword, dan praat hy van hulle het nou bewus geraak die verskil tussen goed en sleg. Hulle het bewus geraak wat beteken dit om sleg te wees. Ons kan nie toelaat dat hulle vir ewig aanhou lewe nie. En die resultaat wat volg en die vloeke wat ons nou gaan op kyk, word uitgespreek as gevolg van sonde. Ek en jy moet verstaan, die probleem, die grootste probleem van sonde, is ons besef nie wat se aanstoot ervaar God teenoor sonde nie. Hoe offended is God teenoor sonde nie? Sien, ons het nie die naaste by begrip oor hoe heilig God is nie. God is absoluut heilig. Wanneer ek en jy sonde doen, en goeie sê soos, ek wil nou nie skinder nie, maar, as ek en jy net die benul het, wat daai stelling wat jy nou gaan volgende doen, wat dit beteken vir God, sal ons regtig waar ons woorde tel. Eerlik waar. En ek dink dis die groot ding, is ek dink nie ons verstaan wat is die impak gewees van sonde nie. Maar sonde het in die wêreld ingekom. En inteendeel, ons kan nie vir onsself sê dat ons is onskuldig nie. In Johannes 1 vers 8. Hy sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en leef ons nie volgens die waarheid nie. Moenie vir een oomblik dink dat jy okay is sonder sonde nie. Jou beste week sal jy nie survive sonder sonde nie. Daai week wat jy regtig waar alles in jou vermoë doen om nie kwaad te word nie, om geduldig te wees, om absoluut liefde. Jy gaan kerk toe, jy lees jou Bybel, jy bid, jy doen alles. Maar as iemand vir jou iets sê, dan hardloop baie kop van jy, ek wens dit trok ry nou oor jou toon. Nee? Nee? Ons kan verskriklik heilig optree, vir alles mense na ons kyk. Maar hierdie gedagtes van ons hardloop. En hier is daai gedagtes hardloop. En ek en jy kan nie sê dat ons nie sonde het nie. Maar dan die amazing ding wat vers 9 sê van 1 Johannes 1. Dan sê hy, as ons egter ons sondes bely, hy is betroubaar en regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. Nou hierdie woord bely is nie net om te sê, okay Here, miskien moes ek dit dalk nie gedoen het nie. Inteendeel, hierdie woord bely, wat het eintlik beteken hierso, is ek en jy moet sonde sien soos wat God sonde sien. Dis wat het beteken om te bely. Jy moet kinders sien soos wat God se kinders sien. Jy moet rasisme sien soos wat God rasisme sien. Jy moet woede uitbarstings sien soos wat God dit sien. En die oomblik wanneer ek en jy dit doen, die oomblik wanneer ek dit doen, wanneer ek kyk na myself en ek kyk die manier hoe ek praat en ek kyk die manier hoe ek kyk vir ander goeders of enigiets wat ook al 'n mens doen, as jy iets doen, myself nie try justify en sê, jy hoor mos daar's mos party mans wat sê ek kyk net. Ek eet by die huis. Nee? As jy net verstaan, wat dit beteken. As jy net verstaan wat beteken dit vir God. In daai oomblik. Here, ek besef dit wat ek doen is so verkeerd. Dan bely jy. Dis dan wanneer ek en jy op 'n plek kom en sê, okay Here, ek besef ek is nie op die regte plek nie. Dan bely ek. Ons het nodig om sonde te sien soos wat God dit sien. Maar terug in Genesis, sien jy sonde kom in. Sonde het die absolute verwoesende krag. En dan kom God en hy spreek 3 vloeke uit. Eerstens, hy spreek 'n vloek uit oor die slang, dan spreek hy 'n vloek uit oor die vrou, en hy spreek 'n vloek uit oor die man.
As gevolg van dit en in hierdie vloeke word die wêreld onder hierdie sondeval ingesluit. Maar in hierdie proses wat nou nogal amazing is, is daar drie verse in Genesis 3 wat vir ons hoop gee. Nou ek en jy kan nou na die tyd teruggaan en kyk en sê is maar thanks Jesus, jy het daarom gefiks. Ons hoef in 2022 nie daai tipe skuldgevoel te hê nie. Maar ons moet verstaan, en selfs in Genesis 3, Genesis 3 is die ontploffing vers, dis die hoofstuk wat alles net verkeerd gaan, vanaf die oorspronkelike design af na, ai, wat gaan hier aan? Dis wat in hoofstuk 3 gebeur, maar in hoofstuk 3 is daar drie verse wat ek wil hier ons na kyk, drie verse wat vir ons hoop gee. Die eerste vers waarna ons gaan kyk, is die vers in vers 15, Genesis 3 vers 15, hy sê van nou af, en hierdie is die uitspraak teenoor die slang, hy sê, van nou af sal jy en die vrou vyande wees. Dit geld ook vir jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop inslaan en jy sal hom noodlottig aan die hakskeen byt. Hierdie verwys na Jesus toe. Hierdie verwys na dit wat Jesus gaan doen. Jesus gaan op 'n punt kom wat hy die vyand se kop vermorsel. Alhoewel hy in die hakskeen gebyt gaan word, gaan hy nog steeds verloor. Nou, ons kan sit en dink, maar hoekom is hom in die hakskeen byt? Maar nou, ek sit en dink, toe ek hierdie vers weer lees, dink ek aan, daar was op skool, kyk jou, IQ is nou nie so hoog op skool, soos jy dink nie. Jy dink jy is baie smart, en jy dink jy is baie cool, en alles wat vir jou regtig saak maak, maak jy eintlik saak nie. Onthou julle daai fase? Nou, ek onthou, daar was 'n stadium gewees wat my broer, toe hy in matriek was. Nou, my broer, kyk, daarom nie hierdie recording nie, so ek kan dit nou vir julle sê. Maar my broer was nou nie noodwendig 'n goeie reëlvolgertjie nie. En so, hy het, my ma het hom na 'n koshuis toe gestuur, landbou skool toe, en hy het gegaan tot en met graad 10 toe, van daai tyd was 'n standaard 8, toe dop hy, plikke helemaal, want hy het net constant skool gebank. My ma bring hom toe huis toe, en standaard 8, 9 in matriek was hy toe nou by die huis gewees, en dieselfde skool as ek. En toe, in die tyd wat my broer matriek was, die was al so ou gewees wat Rammiekie Diknek was, wat rondgeloop het en allemaal traai boele het, en daar was een punt gewees dat my broer net gesê het, hy gaan nie meer vat nie, en hy klim in en hy slaan die wiks en waks uit die ou uit. Weer eens, stupid, kinders weet nie lekker wat hulle doen nie. Maar anyways, nou in die proces, my broer slaan hom en hy twee blou oë en die tand is amper missing en die al die goeders, en in die proces breek my broer sy duim. Nou die duim het baie langer gevat om gesond te word, maar in almal se gedagte is daai ou met die twee blou oë, hy is die ou wat verloor het. Is dit nie? Maak nie saak wat jy dink of wat jy sê nie, toe Jesus die kop vermorsel, kan jy nie sê en brag die duivel, wel het liefst het ook om in die hak gekry nie. Verstaan julle wat gebeur het? Verstaan julle, alhoewel daar 'n smart teenoor Jesus uitgestort was, is dit nie naasten by die impak oor wat hy gedoen het teenoor die vyand nie. En hierdie vers gee vir ons daai. Hierdie vers gee vir ons daai hoop. En toe Adam hierdie woorde hoor, toe skuif sy geloof terug na God toe. Weet julle hoekom? Want hy het gehoor, hy gaan 'n nageslag hê, en sy nageslag gaan oorwin. Hy het besef, daar gaan 'n punt wees, wat dit wat ons nou gedoen, dit wat ons gebreek het, gaan weer reggemaak word. En die eerste stelling wat gemaak word, is 'n hoop vir herstel, is 'n hoop waartoe ons op pad is. En so dan wat gebeur is, dan maak Adam 'n stelling uit geloof uit. Nou, jy sal dit nie noodwendig optel nie, want jy lees dit mis. Maar kom ons gaan kyk, Genesis 3 vers 20, en hy sê, die mens het sy vrou Eva genoem, omdat sy die moeder sou word van alle mense op die hele aarde. Hy besef, die Here was genadig, ons is nie dood waar ons staan nie. My vrou gaan kinders kry. Sy word die moeder van almal wat gaan kom. En hy sit weer terug sy geloof, want hy weet, Here, daar gaan 'n nageslag wees, wat hierdie ding gaan kom fix. Hoe amazing is dit? So die een vers sê God vir ons, en dan die volgende vers, kom Adam in absolute geloof, en hy sê, en as gevolg van dit, noem ek haar Eva. Een wat lewe gee, is wat Eva beteken. En dan gaan ons, en ons kyk na die derde vers, en hierdie gaan oor die prys wat betaal moet word,
as gevolg van hierdie sonde. Dis die derde vers, Genesis 3 vers 21. Hy sê, toe het die Here God vir die mens en sy vrou klere van vel gemaak en hulle dit laat aantrek. Nou, hier kom God en hy gaan na Adam en Eva toe en hy besef, hierdie vye blare wat hulle gemaak het, hulle het nie 'n baie goeie job gedoen. Hulle het nie opgelet in die klas toe daar naaldwerk uitgedeel was nie, vye blare, hierdie goeders, net soos dit gaan nie werk nie. Maar wat nogals interessant is om te weet, dat toe God vir hulle klere gegee het, het hy nie vir hulle klere geweef nie. Hy het nie na 'n skaapie toe gegaan en sê, skaapie kom gou hierso, en jy het gou vinnig skeer. Om net gou kleertjies maak nie. Inteendeel, om vir jou net 'n idee te gee, 'n skaap moet geskeer word. Wie van julle het dit nie geweet nie? Skaap gooi nie spontaan sy wol af nie. Ek dink daar is party van hulle bille, maar in general is hulle nie. Inteendeel, hierso's 'n foto vir julle van 'n skaap wat letterlik verdwaal het in Australië. Hulle het hom nie gekry nie. En toe hulle hom uiteindelik gekry het, toe hulle hom skeer, toe het hulle 42 kg se wol van hom afgehaal. 42. Wat gebeur het as hulle sê, as hulle nie by hierdie skaap uitgekom het, nie, so hy uiteindelik dood gegaan het. Kon nie naderhand meer eet nie, kon nie naderhand meer amper staan nie. Hy het begin suffer as gevolg van wol. So hoekom het God nie net gegaan en vir 'n skaapie gesê, hey, jy het bietjie ekstra wol, kom ek wil net gou vir hulle klere weef nie. Sien, want 'n skaap kan wol skenk. Maar 'n dier kan nie 'n vel skenk nie. Nie sonder om sy lewe prys te gee nie. En vir die eerste keer in die skepping kom dood in hierdie wêreld in. Vir die eerste keer word daar dood gemaak. God maak diere dood sodat hy vir Adam en Eva kan klere gee om hulle naaktheid te bedek. Daai selfde skuld en skaamte wat ek en jy vandag nog ervaar. Daai skuld en skaamte wat maak dat jy nie goed voel oor jouself nie. Daai selfde skuld en skaamte wat maak dat jy wil nie oop wees voor ander mense nie, want as ander mense regtig weet wie jy is, gaan hulle jou nie like nie. Daai selfde skuld en skaamte sê God, maar ek sal dit vir jou bedek. En die rede hoe ek dit bedek, is ek doen dit deur 'n dier te slag en sy vel te gebruik. En jou toe te maak met iets wat heeltemal onskuldig was. En hier kom die prys in. Hierdie word die prys van sonde. En van hier af sien jy dat ons as mense moet die prys betaal van jou sonde deur iets se lewe op te offer. Iets wat onskuldig is, iets wat niks gedoen het nie, moet geoffer word. Nou, as jy gaan die boek van Levitikus lees, nou ek weet baie min van julle het al ooit deur die boek van Levitikus gelees. Jy weet mos jy begin by Genesis, Exodus en dis great. En dan teen die tyd wat jy by Levitikus aankom, is dit net soos ek sal volgende jaar probeer deur die Bybel lees. Né? Nee? Nie nou kom heilig wees nie. Ek weet julle almal het dit al gedoen. Maar dis presies wat gebeur. Teen die tyd wat ek in jy Levitikus kom, dan lees ons van hierdie offers. Jy lees van die verskillende offers. Jy lees van 'n brandoffer, dan leer jy van 'n dankbaarheidsoffer, 'n offer wat jy net gesê het, Jesus Here, maar ek is net dankbaar vir dit wat jy gedoen het. Dan lees jy van 'n graanoffer, jy lees van 'n sondeoffer, jy lees van 'n skuldoffer. En al hierdie verskillende offers se doel was dit, dit was sodat daar iets jou kan bedek. Sodat as jy iets verkeerd gedoen het, dan bring jy jou kalfie. Jy bring jou lammetjie na die priester toe. En jy sit jou hand op jou kop en terwyl hy so blaar of terwyl hy bulk of wat ook al die geval mag wees, word sy keel afgesny. Geen ander rede as omdat jy ergens oortree het nie. So wat gebeur het? Dit was die prys gewees van sonde. Inteendeel Hebreërs 9 vers 22 sê vir ons, sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis van sonde plaas nie. Jou sonde is so intens, so erg, dat net bloed dit kan skoon was. Dis wat gebeur het. En so vandag kyk ons na twee simbole. Ons kyk na die boom wat die oorsprong is van waar sonde begin het. En ons kyk na 'n altaar. 'n Altaar wat die simbool is van diere
Massas en massas en massas diere, wat sy lewens gestort, wat sy bloed gestort was, om mense vry te maak. Sodat ons net okay te kan wees. En so wat doen 'n offer? 'N Offer herstel jou posisie tussen jou en die Here, sodat jy nie hoef skuldig te wees nie, sodat jy nie hoef nie weg te kruip nie, om te kan sê, Jesus Here, ek is so jammer, Here, ek bely vir my sondes, Here, mag hierdie kalfie betaal vir my sondes. Mag ek net okay wees met U. En wanneer hy betaal het, dan is jy weer versoen met die Here, dan het jy en die Here 'n goeie verhouding, tot jy oor die pad gestap het. Dis die groot ding, dis wat ek het jy moet verstaan van die impak van sonde. Sonde het so devastating effect. En so in die volgende paar weke gaan ons juist gaan kyk na hoe ek en jy vry kan kom van dit. Want weet julle wat die groot ding is? Ek en jy besef ons val in hierdie game van slangetjies en leertjies. Wie van julle onthou slangetjies en leertjies? Dit was 'n epic, dit was net soos 'n classic game gewees. Nou slangetjies en leertjies was een van daai goeders dat jy en jou pelle speel saam en elkeen het 'n speelstukkie en jy vat jou dobbelsteentjie en jy gooi hom en dan skuif jy nou 'n paar blokkies en as jy by 'n leertjie uitkom, dan spring jy sommer 'n hele paar blokkies en jy gaan op boontoe en jy is baie opgewonde want ek gaan wen. En dan soos jy aanhou gooi en dan kom jy ergens op 'n slangetjie se gesig en dan trek jy weer al die pad hier af onder toe. En dis wat gebeur in ons Christelike lewe. Dis presies wat gebeur. Inteendeel, die offersisteem was mense wat uit hulle eie krag en vermoë uit iets gebring het na God toe, sodat ek okay kan wees. En alhoewel ek en jy in 2022 nie meer offers doen nie, doen ons nog steeds sekere goeders sodat ek beter voel oor myself. Ek gaan kerk toe. Ek lees my Bybel. Ek gee geld vir party mense. Jy kom en jy doen goeders en as jy doen, dan voel jy goed oor jouself. Ek meen, daai week wat jy by die kerk uitgekom het, en jy was by 'n klein groepie, en jy was by Bybelstudie gewees, it was amazing gewees. Jy het preke gekyk, jy het min gevloek, jy het baie min goeders verkeerd gedoen, daai week het jy 'n paar blokkies, en jy het 'n leertjie of twee geklim. En dan kom daai weke of daai tye wat jy net in 'n slaggat trap. Dit gebeur by die werk, situasie by die huis, en het sit jou so ver terug, dat jy voel skuldig. Jy voel jy kan nie eers met God praat nie, jy weet nie eers hoe kan jy bid nie. En ons hele lewe word hierdie slangetjies en leertjies, en partykeer is ek beter, en partykeer is ek slegter, en dan probeer ek my beste, en dan kom ek bietjie nader aan die Here, en dan kom die lewe weer, en hy gee my 'n paar taai klappe, en dan voel ek net weer, ek kan nie by die Here uitkom nie. En dis presies wat die offersisteem was. Die offersisteem was daar gewees, mense het diere gebring en jy het jou beste getraai om te probeer hierdie ding so lank as moontlik uitrek, sodat ek nie hoef heeltyd offers te gee nie. Maar ultimately is ons mense. En toe gaan Jesus dood aan 'n kruis. En die stelling wat Jesus maak is, dit is volbring. Heel in die einde. Laaste stelling van 7 stellings wat Jesus in die kruis gedoen het. Sy laaste stelling is, dit is volbring. En toe Jesus gesê, dit is volbring, toe sê hy, dis nie net die einde van sy suffering nie. Dis nie net die einde van wat hy moes kom doen het nie. Dit is volbring, is 'n posisie waarin hy vir my en vir jou gesit het. Wat beteken, hy het ons uit hierdie rat race van slangetjies en leertjies uitgehaal. En dit is volbring, het hy ons uitgehaal en gaan sit op die finish line. Dis wat Jesus gedoen het. En vir die volgende paar weke gaan ons bietjie hulle opbou na dit toe, maar oor die 14de Augustus begin ons met ons campaign. Nou, die van julle wat nou al 'n rukkie terug al saam met ons was, elke jaar probeer ons 'n campaign doen. Ons het nie enige doen in 2021 nie. Maar wat 'n campaign is vir volgende paar weke gaan ons as gemeente een doel hê. Ons almal saam, kom saam op 'n Sondag en ons gesels oor iets. En dan wil ek hê soveel as wat julle kan, dit wat vir jou die moontlikheid is, gaan na 'n klein groepie toe. Klein groepie is mense tussen julle hierso, 5 tot 10 mense wat by mekaar kom, en dan wat julle doen is julle bespreek, wat het gebeur Sondag, wat het ons gesê Sondag, hoe kan ek dit prakties deel maak van my lewe? En vir die volgende paar weke wat dan daarna volg, al wat ons oor gaan gesels is, dit is volbring. Hoe leef ek en jy?
Hoe leef ek en jy hierdie proses vorentoe? Hoe gaan ek en jy ophou in hierdie slangetjies en leertjies inval? Hoe gaan ek en jy ophou skuldig voel? Hoe gaan ek en jy uiteindelik in vryheid begin leef? Dis die hart. So ons campaign begin die 14de Augustus. Die campaign se naam is Dit is Volbring. Volgende week sal ons begin met registrasies en vele meer info gee, maar ek wil jou solank begin opgewonde maak oor hierdie campaign. Ons doen dit een keer 'n jaar vra ons vir jou, gee 'n paar weke op om na 'n klein groepie toe te gaan, want dit gaan vir jou regtig help. Maak 'n verskil in jou lewe. Ons glo dat Jesus het aan die kruis, toe hy sê dit is volbring, vir my en vir jou iets soveel groter gegee, wat ek en jou kan vashou. So dis die hart. Kom ons raak opgewonde oor dit, want dit is volbring. Jesus het vir ons die prys betaal. Kom ons sluit die oë. Here, wat 'n voorreg is dit, wat ons het om na u toe te kom. Here, vanoggend kom ons en ons kyk terug, en ons kyk na sonde, Here, en die doel daarvan is nie om skuldig te voel of ons op 'n guilt trip te sit nie. Maar die erns te verstaan van dit. Here, dat wanneer ons kyk na die prys wat Jesus betaal het, as ons kyk na die vryheid wat hy vir ons gegee het, Here, dat ons dit soveel meer waardeer. Here, nie om ons nou te laat huis toe gaan en voel ons het pak slaag gekry en nou moet ons alles in ons vermoë doen om 'n leertjie uit te pluk en net ietsie te doen om ons uit hierdie ding uit te kry nie. Here, mag ons rus aan die volledige werk wat Jesus gedoen het aan daai kruis. En soos dat ons na die volgende paar weke gaan gesels oor hierdie hele, wil ek bid dat U ons harte sal oopmaak. Ek bid, Here, soos dat ons in die journey ingaan gaan met hierdie campaign, bid ek, Here, Heilige Gees, dat U verandering bring ons lewens. Ek bid, Here, dat ons sal vry word van hierdie struggle, hierdie slangetjies en leertjies waarmee ons besig is. Here, mag ons besef wat die impak van sonde is, Here, en nog steeds ons hande kan oplig. En Here, ons loof U, want U is so groot. Here, ons bely opreg, Here, waar ons sê, Here, ons besef hoe heilig U is. Maar Here, dankie dat ons kan vreugde hê oor wat Jesus vir ons gedoen het. Ons loof U daarvoor. In Jesus' naam. Amen.